Ja, ek kan nou nie anders as om partykeer te wonder as ek nou in 'n posisie was om met 'n boekie rond te loop, so 'n pink boekie, en kaartjies uit te skryf, dan sou ek daarom wragtig daarvan gehou het om iemand 'n ticket te gee vir hierdie verkeersligte wat nou al maande lank op hierdie hoek van Coller en Bree buite werking is nadat daar 'n ongeluk was waarin mense hulle lewens verloor het. Maar ja, as ek daarom so 'n boekie gehad het, Boeta, ek sal elke dag hier kom stap en boetes uitskryf vir hierdie oortreding wat in my oë lewensgevaarlike situasie is. Is dit 'n oortreding? Kyk ek na die paal en ek sê vir myself, dit moet 'n oortreding wees. Dit kan nie anders nie. Op hierdie hoek, op hierdie kruising, lewensgevaarlik. Lewensgevaarlik. En wie gee om? Niemand nie. As ek darm nou bemagtig was met 'n pink boekie waaraan ek kon boete skryf oor verkeerssituasies waar dinge vir voetgangers en motoriste gevaarlik is, soos in lewensgevaarlik, dan ek darm wraggies vir my gate uitgeniet. Hier's nie eers meer 'n streep wat 'n mens kan sien nie, so dowwe streep. Hier by die stopstraat is daar inderdaad nie eers 'n stopteken nie. Kan jy dit oorvertel? Aan die ander kant van die pad by die skool, geen strepe op die pad nie, net gate en gate en gate en gate. Ek sal darm my hart uitskryf, my pen leegskryf aan pink boetes vir die ouens wat hier nalat. Ja, o wie, as ek darm bemagtig kon word met 'n pink boekie om boetes te skryf, dan het ek wraggies waar na hartelus kom skryf en kom boetes uitreik. Hier's nie eers 'n stopteken op hierdie hoek nie. Hier's nie eers 'n streep op hierdie hoek nie. Niks wat aandui dis 'n stopstraat nie. Kan jy dink die risiko? Lewensgevaarlik. Ai ai ai. Ek wil so graag bemagtig word met 'n pink boekie om boetes te skryf. Dit sal darm maar vir jou chaos wees. As ek darm bemagtig kon word met 'n pink boekie, dan sou ek regtig hier ook 'n groot boete gegee het. Hier is nie eers 'n stopteken by hierdie straat nie. Kyk hoe lyk dit, die strepe is gone. Wat gaan aan? Kyk die gate in die pad. Daar's ook nie 'n stopteken op hierdie straat nie. Waarheen gaan ons? Daar's ook nie 'n stopteken op daai straat nie. Wat gebeur? Gee net vir my 'n boekie, laat ek kan boete skryf. Ek sal my gate uitgeniet. Mamma, ek wil 'n pink boekie hê. Wat 'n pink boekie, my liewe kind? Mamma, 'n pink boekie waarin ek kan boete skryf. Want kyk net hoe lyk dit hierso. Dit is gevaarlik. Dis lewensgevaarlik. Niemand gee om nie. Ek wil die ouens wat oortree boekies gee, boekies vol boetes, pink boekies vol boetes. Kyk net hoe lyk dit hierso. O wee, hier is alweer nie 'n stopteken nie. Hier is nie eers strepe op die pad nie, hier is net gate. Dit is erg. Nie net erg nie, dit is verskriklik erg. Ek sal sommer 'n boete gee vir die vuil sypaadjies. Ek sal boetes gee vir elke gat. Ek sal boetes gee vir stoptekens wat nie eers daar is nie, wat nie eers bestaan nie. Mamma, ek sal boetes gee vir hierdie absolute gevaarlike situasie, lewensgevaarlik. Wie gaan hierdie stopstraat? Wie behalwe die wat hom ken, gaan weet om hierso te stop. Dit is erg, dit is lewensgevaarlik en dit is 'n groot gemors, man. Boetes, pink boekie boetes. Nee, regtig, ek wil nie net een pink boekie hê nie. Ek wil baie pink boekies hê. Hier waar die kinders bymekaar kom. Kyk hoe lyk dit hierso, hier is nie eers 'n stopteken nie. Dink net vir 'n oomblik, hier kom 'n kind en hier ry 'n kar oor die stopstraat. Lewensgevaarlik. Ek wil 'n boekie hê, 'n pink boekie waarin ek kan boetes skryf. Met rede, lewensgevaarlike redes. Nie sommer net nie. Ek sal nie sommer net 'n boekie vat en 'n papiertjie vat en 'n boete skryf nie. Nee, ek sal seker maak dit is gemotiveerd. Daar's rede voor, nie sommer net nie. Alala, ek gaan baie boekies nodig hê. Ja, as ek nou 'n pink boekie gehad het, dan het ek nou hierdie een dalk oorgesien, want die streep lyk darem oukei, maar weet jy wat? Hier is nie 'n stopteken van 'n daghout nie. Glad nie. Glad nie 'n stopteken nie, geen waarskuwing nie, niks nie. Ek sal darem maar vir jou 'n pink boekie gebruik het hier, hoor. Daar was eens op 'n tyd 'n stopteken, maar ja, hy bestaan nie meer nie. Wie se skuld is dit? Ek sal my pink boekie gebruik, of jy nou skuldig pleit of nie, of jy 'n verskoning het of nie, maak nie saak nie. Ek sal daai boete skryf. Gee net vir my 'n pink boekie asseblief. O, wie, as ek 'n pink boekie gehad het, het ek hom nou weer uitgepluk en geskryf. Hier is nie eers 'n stopteken op hierdie baie besige straat nie. Jo, kan jy dink aan die risiko? Hier kom 'n ou, hy skiep hierdie stopstraat want hy sien nie 'n stopteken nie en daar kom al die verkeer af en daar's 'n groot ongeluk. Pink boekie, ek soek 'n pink boekie en ek wil bemagtig word, want daar is nie eers 'n teken van 'n stopstraat hier ook nie. Hierdie besige pad. Dit is mos nou nie 'n pad wat jy 'n kans wil vat laat iemand hom kan skiep nie. Laat jy nou hier kan inkom en 'n ongeluk veroorsaak. Jo, die kanse is baie goed as die ouens wat hier ry nie weet dis 'n stopstraat nie. Hulle kan nie sien dis 'n stopstraat nie. Hier is nie 'n teken van 'n stopstraat nie. Nee wat? Nog 'n pinkietjie daar vir jou.